Het jy al die paashaas gesien? Ja. Oké, okay, waar denk jy bly die paashaas? Baie ver. Oké, okay, en wat bring die paashaas gewoonlik vir jou? Sweeties. Oh, sweeties en eiertjies. Net sweeties. Okay. En steek die paashaas die sweeties weg? Ja. En wat moet jy dan gaan doen? Dit gaan kraai. Dit gaan kraai. Hou jy van paasfees? Ja. En die paashaas? Ja. Okay. Hoe groot dink jy is die paashaas? So groot. Sy nie baie groot nie, sy kleinerig. Okay, wat se kleur dink jy is hy? Wit. Is hy wit? Met een pink neusie? Ja. Okay. Hoekom hou jy van die paashaas en paasfees? Want dit is lekker. Die paashaas is wit. Okay, en wat bring hy gewoonlik vir jou? Eiers en soeties. En sweeties. Ah, okay. Hou jy van die paashaas? Ja. Het jy hom al ooit gesien? Ja. Oh, waar? Daar in die bosse by ons huis. Het hy daar so rond geloop? Ja, en toe vang ek hom. En toe laat gaan ek hom weer. O, okay, so dat hy aanhou vir jou kan kom paas eiers bring, ja. Nee. Okay, is hy vriendelik? Ja. Okay, hoe lyk hy? Hy het een pers neusie. En hy is wit. Hoekom hou jy van die paashaas? Hy is heilig. En wat nog? Hy bring van my sweeties en paashaas. Okay, en hoe dink jy lyk die paashaas? Net so wit neusie en so, hy is braai. Wit neusie en hy is bruin. Nee, sy ore is pink. Okay. En het jy hom al ooit gesien? Nee. Waar dink jy bly hy? Ver weg. Ver weg. Hoekom bly hy ver weg, dink jy? Hy is bang hy sien ons. Okay, so jy mag hom nie sien nie. Anders gaan hy nie vir julle sweeties en eiertjies kan bring nie, nee. Ek sien so klein haasies in die veld. Hoekom hou jy van die paashaas? Want hy wil van smoothie en hy maak so eiers en hy bring het vir hom. Ok, het jy hom al ooit gesien? Waar het jy hom gesien? Daar in by agter ons boom en hy so bruin neusie en hy spoor. Okay, bly hy daar agter by julle? Nee, het hy net kon kuier. Waar bly hy? Hy bly daar by die ander haasies. Bly hy by die ander haasies saam. Okay, en as jy steek hy gewoonlik vir julle die paaseiers en sweeties weg? Ja. Okay, is jy altyd gelukkig as jy van dit kan kry wat hy weggesteek het? Ja. Waar bly die paashaasie? Baie ver by die ander haasies. En wat bring die paashaasie vir jou? Gewoonlik doen hy paaseiers. Net paaseiers? Of die ander paaseiers. Wat is die eier like? Ok, en wat beteken paasfees en die paashaasie? Dit bedoel die dag wat die Here gekruis is.